som selekteet op ons wêreld by te beheer raak. Oorloë, bloedvergieting, misdade, onsedelikheid, natuurrampe, pandemies, ekonomiese onsekerheid, politieke korrupsie en nog meer is aan die orde van die dag. Individue en gesinne toon gewoonlik 'n sterk neiging om eers aan hulle eie oorlewing te dink en daarom word daar baie aandag Onse sekuriteitseërelingse in hierdie onsekerte tye gegee wat natuurlik te verstaanbaar is. Die gesoek om te oorleef vereis baie van ons daaglikse aandag, baie tyd en beplanning word gebruik met skuld wat betaal moet word, kinders wat grootgemaak moet word en eiendom wat in stand gehou moet word. En natuurlik het ons klere, kos en blyplek nodig. In die bergreë het Jesus hierdie basiese behoeftes aangespreek toe hy verklaar: Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Matteus 6:32 en 33. Te midde van moeilike tye, wanneer ons meer as ooit tevore op die Here moet steun, Is daar 'n paar duidelike stappe wat ons moet volg wat op Bybelse beginsels gebaseer is? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 18 Maart. Albei welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 11 om in moeilike tye te oorleef vir 11 tot 17 Maart. Ons geheteks vers vir hierdie week is in Psalm 50 vers 14 en 15. Dit lees: Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die allerhoogste. En roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Psalm 50 vers 14 en 15. Ek lees weer. Offer dan kan God en betaal jou geloftes aan die allerhoogste en roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Psalm 50 vers 14 en 15. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid ons het om hierdie week weer 'n nuwe les te saam studeer en te bespreek. Ons bid by Vader asbief dat U ons asbief insig sal gee in hierdie woord. Dat U ons sal help, Here, asbief om hierdie lesse op ons harte te kan skryf. En Here, sodat ons dit kan toepas in ons lewens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi by welkom ons bespreking vir vandag se les, vir hierdie week se les. Ons is by Sondag 12 Maart om God eerste te stel. En dit lees vir ons moet kyk na 2 Kronieke 20 vers 1 tot 22. En dan vra hulle met watter worstelinge ons ook al te doen het. Watter belangrike geestelike beginsels kan ons uit hierdie verhaal vir onsself neem? Nou 2 Kronieke 20 vers 1 tot 22 is nogal 'n hele stukkie. Dit lees. En daarna die kinders van Moab en die kinders van Ammon en saam met hulle 'n deel van die Moenite teen Josafat gekom om te veg. Toe hulle kom en aan Josafat berig bring en sê daar kom 'n groot menigte teen u van ander kant die see van Edom af en kyk hulle is al in Hassem Tamar dit is Engedi. En Josafat het bevrees geword en sy aangesig daarop gerig om die Here te soek en hy het oor die hele Juda 'n vasdag uitgeroep. En Juda het bijeengekom om van die Here hulp te soek selfs uit al die steere van Juda het hulle gekom om die Here te soek. Toe gaan Josafat in die vergadering van Juda in Jerusalem staan in die huis van die Here voor die nuwe voorhof en sê: Here, God van ons vaders, is U nie God in die hemel nie en is U nie heerser oor al die koninkryke van die nasies nie? Ja, in U hande is krag en sterkte sodat niemand teen U kan standhou nie. Het U ons se God nie die inwoners van hierdie land voor U volk Israel uitgedryf? en dit vir altyd aan die nageslag van Abraham u vriend gegee nie en hulle het daarin gaan woon en daarin vir u 'n heiligdom tot eer van u naam gebou met die gedagte as daar oor ons onreg kom swaar straf of pes of hongersnood sal ons voor hierdie huis en voor u aangesig gaan staan want u naam is in hierdie huis en ons sal u aanroep uit ons benoudheid dat u kan hoor en verlos En hier is nou die kinder van Ammon en Moab en die mense van die gebergte sê hier Onder wie u Israel nie toegelaat het om te trek by hulle koms uit Egipte nie want hulle het van hulle weggedraai en hulle nie verdelg nie Ja kyk hulle vergeld ons dit deur te kom om ons uit u besitting te verdrywe wat u aan ons as 'n eienaar gegee het Onse God sal u nie teen hulle straf gerig oefen nie want in ons is geen krag teenoor hierdie groot menigte wat teen ons gekom het nie en ons weet nie wat ons moet doen nie maar ons oë is op u en die hele judae het voor die Here gestaan ook hulle kinders hulle vroue en hulle seuns toe kom die gees van die Here in die midde van die vergadering op jahazael die seun van sagaria die seun van benaja die seun van jael die seun van matanja die lewit uit die kinders van asaf en hy het gesê luister almal wat uit juda is en inwoners van jerusalem en u koning josafat so sê die Here aan julle wees nie bevrees of verskrik van wie die groot menigte nie want die stryd is nie die hele saak nie maar die saak van god trek môre af teen hulle kyk hulle kom op met die hoogte hassis en julle sal hulle aandref van die kant van die dal foor die woestyn Jeru sal. Jye hoef daarmee nie te veg nie. Staan gereed, bly staan en aanskou die redding van die Here by julle. Juda en Jerusalem, vrees nie en wees nie verskrik nie. Trek more teen hulle uit en die Here sal met julle wees. Toe buig Josafat hom neer met die aangesig na die aarde toe en die hele Juda en die inwoners van Jerusalem het voor die aangesig van die Here neergeval om die Here te aanbid. En hulle lewite, die kinders van die Kehatite en uit die kinders van die Koragite, het opgestaan om die Here, die God van Israel, met 'n baie groot stem te prys. Daarop maak hulle die môre vroeg klaar en trek na die woestyn van Tekoa uit. En terwyl hulle uittrek, het Jehoshaphat gaan staan en gesê: "Luister nou, my Juda en inwoners van Jerusalem. Glo in die Here, julle God, dan sal julle bevestig word." Glo aan sy profete, dan sal julle voorspoedig wees. En hy het met die volk beraadslag en tot eer van die Here sangers opgestel wat in heilige sierade moes lofsang en by die uittrek op die voorpunt van die gewapenis moes sê: Loof die Here, want sy goedertyd en hy is tot in ewigheid. En op die oomblik toe hulle die geheubel en die lofsang aanhef, het die Here 'n hinderlaag opgestel teen die kinders van Amon, Moab en die mense van die gebergte van Seir wanteen Juda opgekom het sodat hulle verslaan is vir jare het Josafat sy strydmag aan sy versterkte stede opgebou en sterker gemaak maar aan die einde van sy heerskappy was Juda onder die aanval gewees deur sy vyande en hy was goed voorbereid gewees maar in hierdie krisis het hy nie op sy eie krag staatgemaak nie maar op die krag van God en hy het besluit om die Here te raadpleeg en hulle gaan 'n vasdag uitroep vir die hele gebied van Juda. En toe het almal by die voor of by mekaar gekom van die tempel, soos wat Salomo gebid het dat hulle sou doen wanneer gevaar sou dreig. Al die manne van Juda het voor die Here saam met hulle vroue en kinders gestaan en hulle het gebid dat God hulle vyande sou verwar en dat God se naam verheerlik sal word. Toe die koning gebid in vers 12 want in ons is geen krag teenoor hierdie groot menigte wat teen ons gekom het nie en ons weet nie wat ons moet doen nie maar ons oë is op u toe kom die gees van die Here op 'n man wat gesê het op vers 15 tot 17 wees nie bevrees of verskrik van wie hierdie groot menigte nie want die stryd is nie die hele saak nie maar die saak van God jy hoef daarin nie te veg nie staan gereed bly staan en ons skou die redding van die Here by julle die volgende oggend het albei mekaar gekom en die leviete as hulle voorpunt geplaas waar hulle lofsange tot God moes gesing het. En toe sê die koning vir hulle in vers 20: Glo in die Here jou God, dan sal jy bevestig word. Glo aan sy profete, dan sal jy voorspoedig wees. En die koor het begin sing en hulle vyande het mekaar aangeval en doodgemaak. Vers 24 sê: Niemand het vry geraak nie. Hulle het soveel byt gehad wat hulle mos optel dat hulle 3 dae geneem het. Dit het nie in die 4de dag hulle singen dan na Jerusalem teruggekeer. Die God wat hulle verlos het is natuurlik dieselfde God vir wie ons lief is en aanbid. En sy krag is net so groot vandag as wat dit toe was. Die uitdaging vir ons is om op hom en op sy leiding te vertrou. Die vraag aan die einde van die dag vra ons moet kyk na uh, 2 Kronieke 20 vers 20 en dan word daar gevra watter bepaalde betekenis behoort hierdie teksvers? vir sewe wonderdag adventiste te hê. Nou 2 Kronieke 20 vers 20 nou weer sê. Daarop maak hulle die môre vroeg klaar en trek na die woestyn van Tekoa uit. En terwyl hulle uittrek, het Josafat gaan staan en gesê: "Luister na my, Juda en inwoners van Jerusalem. Glo in die Here, julle God, dan sal julle bevestig word. Glo aan sy profete, dan sal julle voorspoedig wees." Nou wat sou betekenis het hier hier spesifiek vir 700 dag adventiste? Nou natuurlik die 700 dag adventiste kerk het 'n profeet of 'n profetes E.G. White wat soos wat sy self sê se, 'n klein liggie is wat ons wys na die groot lig, die woord van God. So gesaamspot waar ons in die kommentaar gaan deelty onder. Ons hoor baie graag van u. Hoekom sal u sê is hierdie gedeelte so belangrik? En nog meer is dit ek wil byvoeg is dit nog nodig vandag dat ons daarna moet kyk want die gedeelte sê baie duidelik dit sê glo die Here jou God dan sal jy bevestig word glo aan sy profete dan sal jy voorspoedig wees geld vir ons ook in die tyd waarin ons leef met die profeet wat God vir ons gegee het Ek word baie graag van die gesels wat ons in die kommentaar gedeel het hieronder. Maandag 13 Maart. En die opskrif is vertrou op God nie op jou eie hulpbronne nie. Nou die les maak melding hierso van 1 Samuel 14 vers 1 tot 23. En hierso is waar Jonatan en sy wapendrager by een van die wagposte van die Filistyne gekom het en waar hulle 20 Filistyne verslaan het met die hulp van die Here. En ten spyte van hierdie pragtige voorbeeld van God se krag het koning Dawid in sy moeilike tye wat hy ondervind het, was hy versoek geweest om op sy eie krag te vertrou eerder as op God. En dan vra die les, ons kyk na 1 Kronieke 21 vers 1 tot 14 en dan vra hulle: Waarom het Dawid besluit om uit te vind hoeveel Israeliete daar was? En om so doen is hy soldate te tel, waaroor met sy leeroewerste Joab om daarteenoor gewaarsku. Nou kom ons kyk na 1 Kronieke 21 vers 1 tot 14. Dit lees: Tweedat het hinteet Israel opgetree en Dawid aangehuts om Israel te tel. En Dawid het aan Joab en die owerstes van sy volk gesê: "Gaan tel Israel van Barseba tot Dan en bring vir my berig" dat ek hulle getal kan weet. En Joab sê, mag die Here by sy volk 100 mal meer byvoegers wat hulle is. Hulle is tog almal my heer koning, my heer se dienaars. Waarom verlang my heer dit? Waarom moet Israel skuldig word? Maar die woord van die koning het die oorhand gehad oor Joab. En Joab het uitgetrek en die hele Israel deurgetrek en in Jeruselem aangekom en Joab het die getal van die volkstelling aan Dawid gegee. En die hele Israel was 1100000 man wat die swaard uittrek en Juda 470000 man wat die swaard uittrek. Maar Lewi en Benjamin het hy nie onder hulle getel nie, want die woord van die koning was vir Joab 'n gruwel. En hierdie saak was verkeerd in die oë van God. Daarom het hy Israel swaar getref. Toe sê Dawid tot God: Ek het swaar gesondig dat ek hierdie dinge gedoen het. Maar vergeef tog nou die skuld van u knegt, want ek het my baie besondig. En die Here het met Gat die seëner van Dawid gespreek en gesê: Gaan heen en spreek met Dawid en sê: So spreek die Here. Drie dinge lê ek voor jou. Kies vir jou een daaruit dat ek dit aan jou kan doen. Toe kom Gat by Dawid en sê vir hom: So spreek die Here. Kies vir jou of 3 jaar lank hongersnood of om 3 maande lank om te kom van wie jou teestanders deur dit die swaard van jou vyand jou inhaal of 3 dae lank die swaard van die Here naamlik pes in die land deurdat die engel van die Here verderwing aanrig in die hele grotgebied van Israel oorweeg dan nou watter antwoord ek my scepter moet bring daarop sê Dawid vir God ek is baie benou laat my tog in die hand van die Here val want sy barmhartigheid is baie groot waar laat my in die hand van mense nie val nie. En die Here het 'n pes onder Israel beskik en van Israel het daar 70000 man geval. Duidelik sê dit ook vir ons daaroor so dan. Dit was Satan se idee geweest om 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 die mense te tel. En hy het Dawid verlei om dan so op sy eie krag te vertrou eerder as om op God staat te maak. Joab het natuurlik probeer om te stop dat Israel getel moet word. Almal het al gesien hoe God namens Israel optree en vir Israel opkom en Israel beskerm, maar Dawid het beveel dat die telling moet voortgaan. En hierdie het 'n groot ramp tot gevolg gehad vir die volk soos ons nou gelees het. Niemand se tog ooit te vergees op God vertrou nie. Wanneer jy vir die Here moet stry, berei jouself voor. Berei goed voor. Hierdie volgende aanhaling is van Oliver Cromwell, 'n Britse heerser van die 1500s. En hy het aan sy leerlinge gesê: "Plaas jou vertroue in God, my seuns, en hou julle poeier droog." Die poeier was buskruitpoeier. Met ander woorde, doen alles wat jy kan om sukses te behaal, maar op die ou einde weet dat net God aan jou oorwinning kan gee. Noodlikop baie aanloklik wees om ons vertroue in die mag van die regering te blaas of selfs die mag aan ons bankrekeninge. Maar in elke krisis wat ons in die Bybel vind waar die volk op God vertrou het, het God hulle geloof vereer en God het voorsien. Ons moet die teenswordige gebruik om dit God reg te maak, of van skuld of slater raak en om vergewig te wees met wat ons ontvang. Het dink aan die ou Engelse evangelie lied. If we ever did it the Lord before, we sure do need him now. Ons vra aan die einde van die dag, hoe kan ons die regte balans handhaf tussen dit wat ons met al ons krag moet doen by voorbaat om finansiële sekuriteit te bekom en terselfdertyd op die Here vir alles te vertrou. Nou ek dink Alte mens kan doen wat in jou mag is, maar as 'n mens verder wil gaan as wat in jou mag is en jy begin ander dinge op te offer, ander dinge na te laat om hierdie mag of wat dit ook al is wat jy verlang wat nie in jou mag is nie. Dit te probeer bekom. Ek dink dan as ons besig om op die verkeerde pad te wees. Wat ons kan tog net doen dit wat ons kan doen. Die res moet ons aan God oorlaat en op God vertrou dat God sal voorsien en dit waar ons kort kom. Want dit is tog dieselfde met ons geestelike karakter, die groei van ons karakter en die oorwinning van sonde. Ons kan tot soveel doen, die Here sal dan die res doen as ons op hom vertrou en glo dat hy ons sal help en ons het nie op ons eie probeer doen sonder die hulp van die Here nie. Mag geseels met ons asseblief in die kommentaar hieronder. Ek gaan weer die vraag lees en dan Sê vir ons wat u dink. Die vraag is nou weer. Hoe kan ons die regte balans handhaaf tussen dit wat ons met al ons krag moet doen, byvoorbeeld om finansiële sekuriteit te bekom, en terselfdertyd op die Here vir alles te vertrou? Dinsdag 14 Maart, 'n tyd om af te skaal. Nou ons as seweendagadventiste Christene. Ons weet dat die einde van die wêreld voor die deur is die wederkoms van Christus. En daarom maak dit net sin dat ons ons bates wil gebruik om die goeie nuus van die evangelie boodskap en van God en God se liefde te versprei. Ons verstaan tog dat alles binnekort op hierdie aarde verbrand gaan word. Die les vra ons om kyk na 2 Petrus 3 vers 3 tot 12 dan vra dit wat sê Petrus aan ons met hierdie woorde. Nou 2 Petrus 3 vers 3 tot 12 sê Dit moet julle veral weet dat daar aan die einde van die dae spotters sal kom wat volgens hulle eie begeerlike Heree wandel en sê: "Waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat die Vader gesonslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af." Want menswillig vergeet hulle dat daar van lankal af hemele was en 'n aarde wat uit water en deur water ontstaan het deur die woord van God, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Maar dit eens wordige hemel en aarde is dit dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaart in die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. Maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan nie, geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jaar is en 1000 jaar soos een dag. Die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die, die nag, waarin die hemel met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en gods vrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemel deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. Wanneer Jesus ons gaan kom haal, weet ons God gaan nie vir ons vervoer waans stuur om ons goed saam hemel toe te vat nie. Behalwe vir die merke op Jesus se hande, gaan alles finaal in die groot vuur vir ewig vernietig word. Wanneer alle spore van sonde en boosheid uitgewis gaan word. So, wat moet ons dan met ons besittings maak? Ons lees in Raad O rentmeesterskap bladsy 59 die volgende Nou is die tyd vir ons broeders om hulle besittings te verminder, liewer as om dit te vermeerder. Spoedig sal ons na 'n beter land, 'n hemelse oord verhuis. Laat ons dus nie bewoners van die aarde wees nie, maar ons katte inkort tot die kleinste moontlike omvang. Hierdie woorde is meer as 100 jaar terug geskryf, maar die beginsel is nog van toepassing. Want die tyd is altyd kort. Hoekom? Ons lewens is altyd kort. Wat is 'n 60 jaar of selfs 'n 100 jaar in teenoorstelling met die ewigheid? Ons lewe kan enige tyd eindig. Selfs nog voor dit ons hierdie week se les klaarmaak, kan my lewe eindig. En die volgende ding waaraan ek bewusal word, is die tweede koms van Jesus. En dis eintlik dan maar vinnig. Ons as 70 Adventiste moet altyd met die ewigheid in gedagte lewe. Ja, ons moet natuurlik hard werk om vir onsself en ons gesinne te sorg. Dis logies. En as ons met gesondheid geseën word, daar's niks verkeerd daarmee om dit nou te geniet nie. Maar ons moenie gierig word nie. Ons moenie ophou om vrygewig teenoor die armes te wees nie. En ons moet onthou. Ons moet altyd onthou dat wat ons ook al hier bymekaar maak verganklik en verbygaande is en as ons nie versigtig is nie die potensiaal het om geestelike korrupsie aan te moedig. Ons vrae aan die einde van die dag. As jy geweet het dat Jesus binne die volgende 10 jaar gaan kom, hoe sou jy jou lewenstyl verander het? Of dalk binne 5 jaar of 3? Val ek wil dit graag nog erger stel. As ek weet Jesus kom môre of dat ek môre gaan sterf, Hoe gaan my lewe nou wees? Waar gaan ek tyd spandeer? Hoe belangrik gaan my besittings vir my wees? Dis nogal 'n vraag om oor na te dink. Gesaels asseblief wat ons in die kommentaar gedeel het onder. Woensdag 15 Maart, prioriteite. Nou maakie saak waar in die Bybel jy kyk, die Ou Testament, Nuwe Testament, Bybelkarakters, die gelykenisse van Jesus en ook die geskrifte van Ellen G. White salon is baie duidelik opleder daar is nie iets so iets soos halfhartige toewyding aan Christus nie. Of ons is aan die Here se kant of nie. Die skrif geleer dat Jesus gevra wat die grootste gebod is. Jesus antwoord op in Markus 12 vers 30. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod. Wanneer ons alles aan Christus gegee het Wanneer ons aan Christus behoort en hy ons Here is, dan is daar niks oor vir 'n ander meester nie. Dit is hoe dit is en dit is hoe dit veronderstel is om te wees. Die lesie vra ons om kyk na Matteus 6:24 en om vra hulle: Wat was jou eie ondervinding met hierdie woorde van waarheid? Nou Matteus 6:24 sê: Niemand kan twee Here dien nie. Want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhaak en die ander verag. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Nou gesels asseblief met ons en noem u ervaring waar u dit ervaar het. Gesels met ons in die kommentaar gedeelte is hieronder asseblief. Baie dankie. En dan moet ons nou oplet dat Jesus nie in hierso gesê het dat dit is moeilik om God en geld te gelyktydig te dien nie. Of ons moet versigtig wees hoe ons beide dien nie. Jesus die sê dit kan nie gedoel word nie. En dit is 'n feit, dit is onmoontlik. Jy kan nie twee Here dien nie. Die lesie vra ons om kyk na 1 Johannes 2 vers 15 tot 17. Dan vra die les: Hoe word hierdie drie dinge in ons eie wêreld geopenbaar en waarom is dit gevaar wat dit inhoud, soms meer subtiel as wat ons besef? 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 sê: Moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld liefhet, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe is nie uit die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld gaan verby, is se begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Paulus skryf in Kolossense 3 vers 2: Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie alles makliker gesê as gedaan nie waar nie al die dinge van die wêreld is hier reg onder ons neus en die verlokking van die wêreld is baie baie sterk die aantrekkingskrag vir onmiddellike bevrediging is altyd alwesig al fluisterde in ons ore trok die heeltyd aan ons siele wie van ons het nog nie 'n liefde vir die dinge van die wêreld ondervind nie selfs met ons kennis dat alles in elk geval tot 'n einde gaan kom het Hierdie wêreld het nog steeds 'n baie sterk aantrekkingskrag. Waar? Die goeie nuus is, is dat ons nie hoef toe te laat dat dit ons van die weg van die Here af sal vat nie. Die les vra in die vraag aan die einde van die dag, ons moet kyk na 2 Petrus 3 vers 10 tot 14 en dan vra die les: Hoe moet dit wat hy hier sê op ons lewe in werk? Wat ook alles insluit wat met ons bestaanmiddels te doen het? 2 Petrus 3 vers 10 tot 14 lees. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die, die nag, waarin die hemel met gedreuis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waar die hemel deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt maar ons verwag volgens die belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon daarom geliefdes terwyl jy hierdie dinge verwag beaiwer julle dat julle vlekkeloos en onberuslik vir hom bevind mag word in vrede die vraag wé hoe moet dit wat hy hier sê op ons lewe inwerk wat ook alles insluit wat met ons bestaanmiddels te doen het die gedagte dat alles op hierdie aarde gaan verbrand. Dat niks op hierdie aarde behouig gaan bly nie, behalwe ons karakters wat ons nou ontwikkel wat bestem is vir die ewigheid, die nuwe hemel en die nuwe aarde wat vir ons voorberei is. En dit is dan waarvoor ons moet werk. Ons les dit gister gesê of eergister het gesê hoe kortstondig is die lewe nie. Wat is 60 of selfs 100 jaar of gelyk om by die ewigheid? En hoe hartseer dat soveel mense Hierdie kortstondige genot so maklik kies bo die ewigheid wat God vir ons inhou. Dit is baie baie hartseer. Broer en suster, kom ons bid vir mekaar. Laat die dinge in hierdie wêreld ons nie sal verswelg nie, maar dat ons ons oë gefokus sal hou op die koninkryk wat God vir ons voorberei. En Donderdag 16 Maart wanneer niemand kan koop of verkoop nie. Al die Bybel skets 'n baie droewige prentjie. Wat met die wêreld gaan gebeur net voor die tweede koms van Christus? Die boek Daniël praat van 'n tyd van benoudheid. Soos daar nie gewees het van dat 'n volk bestaan het tot op die tyd nie. Daniël 2 vers 1. En as ons bietjie dink aan die vreeslike dinge wat alreeds in die verlede op die aarde gebeur het, dan moet ons besef dat dit waarna Daniël 2 vers 1 verwys baie erg gaan moet wees. Die boek Openbaring praat ook van hierdie omstuyige tyd net voor die wederkoms van Christus. Die les vra ons om te kyk na Openbaring 13 vers 11 tot 17. Dan vra die les: Hoe pas finansiële sake in by die eindtyd? Vervolg. Openbaring 13 vers 11 tot vers 17. En uit die aarde het ek 'n ander dier sien opkom, en hy het twee horings gehad, net soos 'n lamp, en het gepraat soos 'n draak. En hy oefen al die mag van die eerste dier uit voor sy oë. En hy maak dat die aarde en die wat daarop woon, die eerste dier aanbid waarvan die dodelike wond genees is. Hy doen ook groot tekens sodat hy self vuur uit die hemel laat neerdal op die aarde voor die oë van die mense. En hy verlei die bewoners van die aarde deur die tekens wat hom gegee is om voor die oë van die dier te doen, deur aan die bewoners van die aarde te sê dat hulle 'n beeld moet maak vir die dier wat die swaard ontvang en lewendig geword het en dit is hom gegee om 'n gees aan die dierse beeld te gee sodat die, die dierse beeld ook sal praat en maak dat almal gedood word wat die dierse beeld nie aanbid nie en hy maak dat aan almal klein en groot en die rykes en die armes en die vry mense en die slawe 'n merk op hulle regtraan en op hulle voorhoofte gegee word sodat niemand kan koop of verkoop nie behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het dik koop of verkoop nie. Dit is waar dit ons daaglikse lewens uit bestaan, is dit nie koop en verkoop, dit is ons werk. Dis waaroor ons tyd spandeer. Ons vaardighede of goedere wat ons verkoop of van ander mense koop. Om nie te kan koop of verkoop nie, gaan beteken dat ons nie in die samelewing kan funksioneer nie. Hierdie druk op hulle om weer getrou wil bly, sal dan baie baie groot wees. Plus, hoe meer geld jy het, Hoe meer sal jy deel van die wêreld wees, ten minste in terme van materiële besittings, en so sal die druk op jou om te moet saamstem, sekerlik sterker wees. Hoe moet ons daarvoor voorberei? Ons moet seker maak dat ons deur die genade van God nie slawe van ons geld of van die dinge op die wêreld is nie. As ons nie nou daartoe gebind is nie, sal ons nie gebind wees wanneer ons dit sal moet opgee nie om getrou te bly nie. Jy lees vir ons moet kyk na Deuteronomium 14 vers 22 en dan word die vraag gevra. Ons moet ook kyk na die laaste gedeelte van vers 23. Maar well, dan gaan ek definitief na die eerste gedeelte van 23 ook kyk. Ehm um, so ons gaan 22 en 23 lees, maar die klem is op die einde van 23. Want die vraag is: Wat moet God se volk met hulle wins of opbrengs elke jaar gedoen het? Waarom het God hulle gevra? om dit te doen. Deuteronomium 14 vers 20 jy moet noukeurig die hele opbrengs van jou saad wat jaar vir jaar uit die land uitspruit vir 10. So dis die gee van tiendes daar. En dan 23 en jy moet voor die aangesig van die Here jou God op die plek wat hy sal uitkies om sy naam daar te laat woon, die tiendes eet van jou koring, van jou mosse, van jou olie en die eerstgeborenes van jou beeste en van jou kleinvee. En dan die klem hierso is dat jy kan leer om die Here jou God altyd te vrees. So deur Moses verduidelik God een van die groot redes waarom hy 10de betaling ingestel het. Hy sê in vers 23 dat jy kan leer om die Here jou God altyd te vrees. In die poetiese parallelisme van Psalm 31 vers 20 Sinoos dat om te vrees sinoniem met vertroue is. Dit lees: O hoe groot is u goedheid wat u weggelê het vir die wat u vrees, wat u uitgewerk het vir die wat by u skuil in teenwoordigheid van die mensekinders. So om die Here te vrees beteken om op hom te vertrou. God het die tiende betalingsstelsel ingestel om ons teen selfsug te beskerm om ons aan te moedig om hom te vertrou dat hy vir ons sal voorsien. Terwyl getreide 10e betaling sekerlik nie 'n waarborg is dat die mens tot op die einde getrou sal bly nie, is hulle wat nie 10e getrou betaal nie besig om vir hulle vorentoe probleme te voorsien. Vrydag 17 Maart. En vir verdere studie het hulle ehm um, Nou aanhalinge soets skree na Christus. Die eerste klein paragraaf, ek wil dit vir julle lees hierdie. En dan hierdie tweede paragraaf, 'n groot paragraaf net voor die vraag vir bespreking. Gaan lees dit gerus. Die van u wat nou nog nie 'n lesboek het nie. Volgende week is ons laaste les vir hierdie kwartaal, maar hierdie lesse is nog steeds beskikbaar op ons webtuiste. Gaan kyk daarso na sabbatskoles.weebly.com. Jy kan ook na ons Facebook toe gaan word hier lees elke dag daarop gesit word. As u nie die les het nie en dan hierdie paragraaf ook wil lees. Baie insiggewend en dit praat oor die rykdom van die kerk en wat se invloed dit op ons kan hê as kerk. Baie interessant gelees het gerus. Maar hierdie eerste gedeelte sê hoewel ons nader aan die Bybel teenoor rykdom gewaarsku word nie. Is daar ook niks in die Bybel wat sê dat rykdom iemand se geestelike groei aanmoedig nie. Om die waarheid te sê, Die gevaar is dat die teenoorgestelde kan plaasvind. En dan hierdie aanhaling wat nou hierso is wat sê liefde vir geld, die hunkering na rykdom is die goue ketting wat hulle, die mens, aan Satan bind. En dit is so waar, né, nee, so mense daaroor dink. Welkom, ons gaan ons vra toe vir vandag, vir die vir die einde van die week. En ons het drie vrae. Die eerste vraag Al is ons nie ryk volgens die wêreld se standaarde nie, waarom moet ons nog dan versigtig met ons gesindheid teenoor geld en weelde wees? Wel, ons moet versigtig wees want daar is vir 'n rede gebod wat sê jy mag nie begeer nie die jou die beermasse, os, esel wat ook al van sal van hom is nie. En mense gaan lieg as so 'n mens arm is, vra my ek weet wat begeer die dinge wat die ander mense het. Jy sê, "Jong, ek wens ek kan dit hê. Hoe kan ek dit tog kry?" En dit is baie baie gevaarlik. Um dat hierdie weelde van die wêreld al het, jy dit in jou hart so trek dat jy nader aan daaroor begin dink oor wat jy kan doen om dit te bekom. En dan begin jy sommer te dink oor verkeerde dinge wat jy kan doen om dit te bekom. En jy begin te fantasieer daaroor. En waar begin die sonde tog? Is mos maar hier in ons ou verstuintjies. Is dit nie waar nie? So ja, um, ons moet versigtig wees ehm um, waar ons ons harte gaan laat wortel skiet. En daarom is dit belangrik om tyd saam met God te spandeer in die woord en op ons knie in verhouding met die Here. Dat ons fokus kan wees in die hemel en ons fokus nie moet wees op hierdie dinge van die aarde wat ons nou kan makastig kort nie. Want ons weet as ons iets moet hê, sal die Here dit vir ons gee. Hy gee vir ons wat ons nodig het, maar die hart kan so maklik ontevrederaak en la uh, ons het pas op daarvoor. Die volgende vraag. Tweede vraag: behalwe om 10de te betaal, watter praktiese dinge kan ons doen om ons te help om seker te maak dat ons nie deur die dinge van die wêreld vasgevang word nie? Wel, praktiese dinge wat bedoel word behalwe nou die betal van 10de is om die armes te help met dit wat ons ekstra oor het of om ander bedieninge te help is s's SSL. Miskien dit is 'n môskienige goeie idee om as al jy sê ekstra oor is, miskien vir 'n bediening soos SSL 'n uh, 'n bydra te stuur. Dit kan toch iets kare doen, hè? Uh, ehm uh, dit kan net die koninkryk van God bevader, reg? So ja, gesels met die saam met my in die kommentaar en dink, gesels bietjie met my oor uh, watter praktiese ding is daar wat 'n mens kan doen? wat gaan seker maak dat ons nie deur die dinge van die wêreld vasgevang word nie. Dis nou bo behalwe die betaling en offergawe wat ons uh natuurlik gereeld gee. Vraag 3: Wat sal met jou in die toekoms gebeur indien jy sekerlik nie meer kan koop of verkoop nie, omdat jy deel van hulle is wat die geboue van God en die geloof van Jesus bewaar. Hoe goed sal jou geloof vaar? Ja, dit hang af van hoe goed my geloof nou vaar. Want God toets ons geloof. Hy toets dat hy moet kyk wat ons doen. Hy toets in die sin dat soos wat ek na die gym sal gaan en my spiere oefen, die Here oefen ons geloof in die klein dingetjies wat hy aan ons toevertrou. Soos die gee van tiende. Al is dit baie keer ons laaste geld, om om God te vertrou dat hy sal voorsien. As ons dit kan bekom vandag in die klein dingetjies, wanneer daai dag gaan kom, kan ons verseker wees. Al kan ek koop of verkoop nie. Al word my huis onder my uitgevat, God sal voorsien. Want ek het in my lewe gesien en ervaar en ek weet God is getrou. Maar ons gaan dit nie weet nie. Ons gaan nie daardie ervaring hê as ons nie dit gaan toepas en God vertrou en wil God gee wat hom toe kom nie. Geseels asseblief wat ons in die kommentaar gedeel het hieronder. Baie dankie vir almal van julle wat so gereeld inskakel, die duimskoot knopie druk te deel met ander en wat vir ons bid. Baie dankie ook vir die van u wat 'n bydrae maak. Ons waardeer dit regtig baie. Onthou vraag 2. Ehm um, watter praktiese dinge kan ons doen om ons uh, te help om seker te maak om ons nie deur die dinge van hierdie wêreld vasgevang te word nie. Daai een van hulle is gee 'n donasie vir SSL. Dit sal goed wees. Kom ons het af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les. En dankie, Hemelse Here, dat U vir ons so goed is. Here, het ons in ons lewens kan terugkyk en sien U is getrou. U kan weet, Here, maak saak wat oor die wêreld kom hier. U sal ons omsien, want U is getrou. Dankie Vader dat ons vertrou en ons hoop in U kan wees. Want Here, ons kan op niks anders in hierdie wêreld staatmaak nie. Geen mens, geen organisasie nie. Op U alleen. En dankie daarvoor, Here, want ons weet U is getrou. U is lief vir ons en dit wat U vir ons voorhou. Ewelse Vader is soveel meer as wat hierdie wêreld ons ooit kan gee. Seën elkeen van ons, Here asb. dat ons vertroue 100% in U sal wees in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het. Tot volgende keer. God se regie seën.